Goeiemiddag, jy praat met Aubrey van Redemption Through Jesus Prophetic Ministry. En prys die Here, my broer, my suster. Ek kan hierdie woord met jou share neem. Weet jy wat, die Here is ongelooflik. En ja, moenie wegscroll nie. Luister wat ek jou vandag sê. Die Here is absoluut ongelooflik. Jy weet, die Here kom en hy praat met my oor worthiness. Hy sê vir my, "Aubrey, you are worthy." En hy sê, "Ja Here, ek weet ek's worthy." En Here, yes, dis amazing ek's worthy. Maar my broer en suster, weet jy, jy is worthy. Ja, jy wat hier luister, jy is absolutely worthy. Wat beteken dit daarby? Gaan kyk wat in die Bybel gebeur. Gaan kyk wat die Here gedoen het. Gaan kyk wat God gedoen. Jy weet, in Genesis sê dit daar, weet jy, we were created in God's image. Hoor jy dit? You were created in God's image, my broer en my suster. Selfde, weet jy wat, Jesus het vir my en vir jou gesterwe. So that means you are absolutely worthy of this kingdom. You absolutely worthy of his love. Maar wat doen ons? Nee. Ons gaan ons eie pad. Ons gaan ons sê nee, I'm not worthy. I'm not worthy of this. I don't deserve this and I don't need the grace of God because I've destroyed it. En vandag, my broer en my suster, ek wil sê dis 'n leuen uit die put van die hel. Dit is 'n leuen uit die put van die hel uit omrede is you are worthy. Jy is worthy op elke liewe manier. God sê nie net geskape nie. Die Here het absoluut 'n plan vir jou. Hy het 'n plan neergeskryf. Hy het 'n boekie met 'n plan vir jou. Hy het alles daar vir jou. Gaan lees, gaan soek, gaan kyk hoe worthy jy is. Jy is nie net 'n mens nie. Jy is God se kind. Think about it. Mag die Here jou seën in Jesus naam. Amen.